Vriende, ek wil vir oggend die tafel dek met twee spesifieke verse wat nie my hooftema is nie, maar twee verse wat altyd vir my troos gebring het wanneer ek deur 'n moeilike tyd gaan. En jy weet, 'n mens gun jou personeel hulle verlof toe om die Christus die Camino gaan stap, en ek is so opgewonde oor dat hy dit gaan stap. Ek het amper lus om dit ook te gaan doen, en toe dink ek, ek 120 km stap oor 6 dae, toe gaan die gevoel oor. En nou, so ek's bly, hy het dit suksesvol gedoen, hy's veilig en hulle het dit geniet. En Chris van Skalkwyk, en ek het nie 'n foto nie, daai babietjie Lira is besig om aanlyn te kyk. Sy's een van die wat gisteraand rugby gekyk het, so hulle slaap, sy slaap nou. Maar daarom is Chris en Tiffany wakker. Hulle babietjie het so 2 weke terug gekom, en ons is baie bly vir die Here. Hulle het die gemeente se babietjie ryker. Sê 'n bietjie prys die Here. Ja, lekker hande klap vir hulle ook. Ja, daar's niks wat soveel slapelose nagte bring soos 'n nuwe babietjie in die huis nie, nê. Ons is so opgewonde en so dankbaar daaroor. So ek Chris en Tiffany is in die mark vir babysitters. As jy meld asseblief aan. En maar dit moet vrywillig wees, nê. Chris, Tiffany, doen vir julle werk hierso. Maar so die laaste 2 weke was ons 2 predikante short. En dit beteken aldoemie Chris en al Chris se krisis het op my tafel beland. Nie dat hulle baie krisisse het nie, maar genoeg om my besig te hou. En joh, ek was lekker ontmoedig in hierdie week. Regtig, ek was lekker ontmoedig. Dit is net vir my, voel jy ook baie keer dinge raak net 'n bietjie te veel. Net 'n bietjie te veel, en jy weet, ek sit daarso en ek dink, Here, ek is nou regtig moeg. Ek is nou gereed om 'n vakansie te gaan nou. Wie van julle voel vanoggend so? Jy's gereed om vakansie te hou. En partykeer is ons op 'n swak plek in ons lewe. Ons is op 'n plek waar dit is nie vir jou lekker nie. En dalk is jy vanoggend op so 'n plek en wat jy eintlik gereed is om iets te ontvang van die Here. Want sien, wanneer jy jou eie krag het en wanneer dinge vir jou goed loop, hey, dan jy guts, nê? Dan kan jy mos dan jy nie nodig om te bid, Here gee ons daaglikse brood nie, die yskas is vol kos, die koskas. Maar dis partykeer wanneer jy besef maar hoorie, ja, goed, is nie soos wat ek dit wil hê nie, dan is jy waar die Here 'n bietjie aan jou klei kan werk en jou kan vorm. En so ek wil die tafel dek met hierdie twee verse, in Efesiërs 3 vers 20 tot 21, wat sê aan hom, dis ons God en ons Vader, wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen. Sê gou oneindig meer. Sê almal dit saam toe, oneindig meer. As wat ons kan bid of dink. Nou hier is die kern van die boodskap vir vanoggend. As jy net dit kan onthou, dan is jy op 'n goeie plek, dan het jy die boodskap gevang. OK. So jy moet vanoggend dit hoor dat die Here kan oneindig meer in jou lewe doen as wat jy nou op hierdie oomblik kan indink. Al is jy nie op 'n lekker plek nie. Al is jy op 'n stikkende plek in jou lewe. Al voel jy kan nie al die balle in die lug hou nie en jou wiele is besig om af te kom. Die Here kan iets doen met jou lewe wat jy nie met die verstand kan indink nie. Nog 'n vers wat ek die tafel mee wil dik, en hierdie vers deel ek baie met julle. Filippense 1:6 wat sê, ek is veral daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in julle begin het, sê net vir die ou langs aan weer, ons sê dit baie, die Here het 'n goeie werk in jou begin. Hy het 'n goeie werk in jou begin. Dit eind uit sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus weer kom. So hier is die ding, daar's Engels wat sê, you are a work in, you're a work in progress. Met ander woorde, die Here is nog besig met jou. Hy's nie klaar met jou nie. Weet jy hoe weet ek dit? Want jy het nog asem in jou longe. Kan almal net. Dit is te veel. So hier's die ding, die Here is nog besig in jou lewe. En is okay as jy nou op 'n plek is wat jy voel, ai, partykeer is dinge 'n bietjie kwaai en taaf en deurmekaar. Dis juis wanneer ek 'n bietjie met jou wil gesels. So die Here het 'n goeie werk in jou lewe begin en hy gaan dit klaarmaak en ek en jy moet hom vertrou. Ek en jy moet op die uitkyk wees vir die Here se hand in ons lewe. Ek en jy moet op die uitkyk wees waar die Here besig is om in my lewe te werk. En ongelukkig is die realiteit so. Baie keer, nie altyd nie, maar wanneer dit net goed gaan, dan hou ek op om uit te kyk. Ja, ek voel geseën en ek is dankbaar vir die Here se goedheid in my lewe, maar ek is nie meer op die uitkyk vir die hand van die Here nie. En dis dit baie keer nodig dat
die hok so 'n bietjie geskit word of wanneer die hok geskit word, wanneer ek sê, "Okay Here, wys my u pad. Wys my wat u wil hê in my lewe." So ek en jy moet uitkyk. Sien, die Here is in staat daartoe om groot dinge in jou lewe te kan. Kan jy amen sê daaroor? Die Here is in staat en die ander ding is as ek die skrif lees, hy wil dit doen in jou lewe. Hy wil dit doen. Partykeer is ek die grootste uitdaging vir die werk van die Here in my lewe. Dis nie my finansies nie, want die Here kan dit in 'n oomblik verander. Jy weet, die Here is nie verras met wat in jou bankrekening aangaan nie. Ek dink paar van ons is te bang om te gaan kyk, nê? So, ek weet nie of ek moet kyk nie. 25 is nog so ver. Julle ken mos daai mense wat sê soos my vrou, as jy nog teen die tweede van die maand geld in jou rekening oor het, weet jy nie hoe om met geld te werk, nê? Daar's 'n paar van julle wat so voel ook, nê? So, die Here wil 'n groot werk in jou lewe doen en ek glo en ek weet dit, nê? Glo klink onseker. Glo klink dit of dit my opinie is. Dis nie my opinie nie. Dis wat ek lees in die woord. As jy vanoggend jou geloof en jou vertroue in die Here Jesus stel, nie net vir jou redding nie, natuurlik vir dit ook, maar vir alles wat daarna volg. As jy jou geloof en jou vertroue in die Here Jesus het en jy het jou rug gedraai, met ander woorde, jy het pen in die grond gekap soos wat ons manne gedoen het laasweek. Hy gesê ek gaan vir die res van my lewe in oorlog wees met my vlees. Ek gaan nie toelaat dat die sonde die oorhand kry in my lewe nie. En jy begin om jou lewe in te rig volgens die woord van die Here en sê die woord van die Here is die finale gesag vir my lewe. As jy dit doen en jy rig jou oë op die Here Jesus, dan is jou vertroue in God gewortel. En dis wanneer jy oë oop gaan om die Here se werk in jou lewe te sien. En dis wat ek jou vanoggend wil uitdaag om jou oë, jou ore, jou hart oop te maak vir waar is die Here besig om in my lewe te werk? En ek wil hê dit is iets wat almal op hulle eie plek. Hierdie preek is nie vir die ou langsaan nie. Hierdie boodskap vanoggend is nie vir die ou langsaan jou nie. Hierdie boodskap is vanoggend vir jou. Jy moet vanoggend sê, Here, wys vir my waar is U besig om in my lewe te werk. Nou ons gaan kyk na Handelinge 9. Jy is welkom om jou Bybel oop te maak. Ek gaan uit die 83 vertaling uit lees. Handelinge 9. Ons gaan 'n paar verse lees daarso. Vir julle wat aanlyn is, baie welkom. Dis heerlik om in jou huis te wees, waar jy op vakansie is. Ek weet daar's 'n paar mense wat rondrits. Ek hoop julle geniet die vakansie. Julle kom ontspanne terug. Onthou volgende week is pannekoekdag. Behalwe as jy dit eers volgende week kyk, dan te laat, so neem net kennis. Handelinge 9 vers 1 tot 9 en die gedeelte daar is Paulus is op pad Damaskus toe en dis waar hy tot bekering kom. Dis waar hy tot bekering kom en ek gaan hierdie gedeelte en 'n ander gedeelte in die middel van sy tweede sendingreis vir julle aanhaal, net om 'n paar goedjies uit sy lewe uit te haal en te wys hoe die Here in Paulus se lewe gewerk het, hoe die Vader deur Jesus in Paulus se lewe gewerk het en hoe Paulus sensitief was vir die werk van die Here, die bewegende hand in sy lewe. En dis wat ek vanoggend met jou wil deel. Nou net vinnig 'n paar dinge terwyl jou Bybel oop is by Handelinge 9. Wie was Paulus? Interessant genoeg, Paulus was gebore 5 jaar voor Christus. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, Jesus is nie 0 voor Christus gebore nie. Jesus is 4 tot 6 jaar voor Christus is hy gebore. Ek weet dit klink verkeerd, maar julle moet verstaan, eers 300 na Christus of 400 na Christus het hulle die kalender vasgestel en toe het hulle teruggedateer. So iemand het nie eendag besluit vandag is 0 nie. Hulle het eers baie jare later ek dink dit het te doen met Konstantin wat gesê het, maar ons moet 'n nuwe kalender opstel en Christus is die middelpunt van ek stem saam met hom. Stem julle ook saam met hom? En dit was 'n goeie ding wat hy gedoen het. Maar so Paulus is 5 voor Christus gebore en Jesus is waarskynlik ook 5 voor Christus gebore. So kans is goed dat Paulus en Jesus min of meer in dieselfde tyd gebore is. En ek weet nie wie van julle dit geweet nie. Maar dis om 'n interessante inligting. Die ding van Paulus is Paulus was van beroep 'n skrifgeleerde. Hy was 'n fariseer, hy was 'n tentmaker en alhoewel dit nie regtig 'n formele beroep is, sit ek dit hier want ek weet nie waar om dit anders te sit nie. 'n fanatiese vervolger van die kerk. Maar ons nou gaan praat. Hy het tot bekering gekom so 33 tot 36 na Christus. So omtrent 2-3 jaar na Jesus se kruisiging, sy kruisdood het hy tot bekering gekom en daarna was hy apostel van Christus wat apostel beteken net iemand wat gestuur is. So hy was aangestel deur Jesus self as apostel. Met dit in gedagte, kom ons lees saam. O ja, en toe sterf hy 64 na Christus nadat hy in Rome onthoof is. Daar het julle Paulus se opsomming. As julle wil meer lees gaan doen navorsing. Julle is welkom om dit te doen. OK, Handelinge 9 vers 1 tot 9. Lees saam met my en ons lees vanaf vers 1. Intussen het Saulus soos 'n besetene voorgegaan om die volgelinge van die kerk met die dood te dreig. Hy het na die hoofpriester toe gegaan en hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoge in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer, dis nou van Jesus, van die Here wat hy daar kry, man sowel as vrouens gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby
by Damascus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom geval. Hy het op die grond neergeval, 'n stem hoor sê, Saul, dit is nou Paulus, Saul was sy Hebreëse naam, Paulus was sy Griekse naam, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy het gevra, wie is die Here? Ek is Jesus, antwoord hy, dis my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe, daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. Die mense wat saam met hom op pad was, het spraakloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damascus toe gelei. 3 dae lang kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink. Nou daar's ons teksgedeelte vandag. Vir die van julle wat wonder wat hierdie teken is, dis die internasionale teken vir oneindig. Wat is die Engels daarvoor? Infinite. En dit is gebaseer op ons vers in Efesiërs 3 wat sê die Here kan oneindig meer doen as wat ek en jy kan bid of dink. En ons gaan kyk na Paulus se lewe, hoe die Here sy lewe gebruik het. Ek dink wat ek en jy op hierdie punt moet doen is om te sê, wie se agenda jaag ek na in my lewe? Wie se agenda? Is ek besig om my eie agenda, 'n vleeslike agenda na te jaag, of wil ek my lewe voor die Here neer? Sê Jesus het gesê, as jy agter my wil aankom, wat moet jy doen? Jy moet jou kruis opneem. Elke dag jou kruis opneem en jy moet my volg. En die vraag is, wie se agenda is ek besig om te volg? Het ek vir die Here gesê, Here, ek gaan net genoeg doen om gered te word. Maar vir die res, wil ek doen wat ek wil. Ek gaan nie na u luister nie, ek gaan nie u pad volg nie. En dan moet ek weet, ja, kans is goed dat ek gered gaan word. Paulus sê soos iemand wat uit die vuur uitgeruk word. Ek weet nie vir julle soveel nie, maar ek wil nie so gered word nie. Ek wil regtig my lewe by die altaar neerlê en sê, Here, gebruik die res van my aardse bestaan tot u eer. Wie van julle voel vanoggend so? Ons sien. Okay, daar's 'n paar. Okay, ek gaan vir julle praat. Ek hoop ek kan die ander van julle ook oortuig. Kom ons kyk hoe gaan dit. So, kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Kyk uit vir 'n goddelike ingryp. Kyk uit daarvoor. Nou hierdie is regtig nie moeilik om mis te kyk nie. Die ander drie kan jy dalk miskyk, maar hierdie een sal jy as 'n reël nie miskyk nie. Maar tog kan jy dit miskyk. Kom ek verduidelik. Paulus loop, hy's op pad na Damascus toe. Hy's nog besig om die kerk te vervolg. Onthou jy, hy's besig om die kerk te vervolg soos 'n besetene te kere te gaan. En nou lees ons, hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" En hy het gevra, "Wie is die Here?" "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dis vir my wat jy vervolg, maar staan op. Gaan na die stad toe, daar sal vir jou gesê word wat om gedoen te word." Nou hier's Paulus, hy's op pad na Damascus toe, hy's besig om die kerk te vervolg soos 'n besetene, en hier skyn hierdie lig aan hom en hy skielik blind. Dink julle dis 'n radikale gebeurtenis in sy lewe? Ek dink ook so. So hier's Paulus, hy is op hierdie pad, en net vir julle konteks gee, ons gaan nou weer praat oor, ons gaan praat oor Filippus. Stefanus is een van die 7 diakens wat aangestel is, en die prentjie wys daar's Paulus in 'n klomp klere. Hierdie manne het so kwaad geraak vir Stefanus dat hulle hom doodgegooi het met klippe, en Paulus het daar gestaan, hulle baadjies vasgehou, en hy het saamgestem, hy het ingestem dat hierdie, so Paulus was aandadig tot die dood van gelowiges. Hy het bloed op sy hande gehad, en dis hoekom Jesus hom op pad Damascus toe ontmoet en vir hom sê, "Hey, jy's op die verkeerde pad." En daar kan wees dat die Here besig is om met jou te praat en met my te praat en te sê, "Hey, jy is op die verkeerde pad. Hierdie pad waarop jy is, is nie die pad wat ek vir jou wil hê nie. En jy is dalk besig om fanaties op hierdie pad voort te gaan." Jesus sê toe vir Paulus, "Tot hier toe en nie verder nie. Hier trek ek 'n streep. Jou lewe moet verander." En dit kan wees dat jy bedoel goed. Ek bedoel, Paulus was 'n skrifgeleerde. Hy was 'n fariseer. Ek dink nie hy was in sy hart moedswillig vir die pad wat hy gekies het nie. Ek dink persoonlik hy doen die regte ding. Maar hy het sy eie kop gevolg, hy het sy eie hart gevolg, en dis hoekom die Here vir hom genade wys. En ek wil vir jou vanoggend sê, die Here wil vir jou ook genade wys, al is jy besig met goed in jou lewe wat jy weet is nie wat die Here wil hê nie. Nou, Jesus gryp toe in op Paulus se lewe, en dalk is dit waar jy is, dat iets in jou lewe gebeur, 'n dramatiese gebeurtenis, iets wat buite jou beheer is, en jy sit en jy voel die mat is onder jou uitgeruk. Jy voel jy staan een kant en jy kyk op jou lewe en jy sê, "Wat nou?" Kolossense 1:13 sê hy het ons uit die mag van die duisternis, wil jy raai wat daai woord? Weggeruk. Klink weggeruk soos iets wat saggies gebeur. Nou Ek het al hierdie illustrasie gebruik en ek gaan dit weer gebruik want ons 'n klomp nuwe mense intussen bygekom. Ek gaan dit nou gebruik. Maar kom ons lees uit die vers verder. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun vir wie hy liefhet. Nou weet julle wat?
Partykeer is die beste ding wat met my en met jou kan gebeur, is 'n traumatiese gebeurtenis waar die mat onder ons uitgeruk word, wat ons tot stilstand geroep word, sodat ons weer 'n evaluasie kan doen van ons lewe en sê, is ek op God se pad? Daar's baie paai om te wees. Spreuke sê dit, daar's 'n pad wat reg lyk vir die mens wat na die dood toe lei. En ek moet daai ondersoek self doen. En as die Here ingryp in my lewe. Nou, ek het julle al vertel. Wie van julle onthou Knight Rider? Hey, as kind was dit daarom 'n gunsteling. En ek kan onthou as kind my pa die vrypas gehad. Dit beteken hy kon op 'n trein gratis ry een keer 'n jaar, 'n toerkaartjie. Maar julle weet nou, ons het nie soveel geld gehad nie. So wat my pa gedoen het, is hy die treinkaartjie bespreek vir Vrydagmiddag, dan ry ons deur die nag Durban toe op die trein. Dan Saterdag klim ons daar af. Dan loop ons van die stasie af strand toe. Nou as kind het dit vir my baie lank en baie ver gevoel. Maar ons het dit gedoen. En dan het ons die hele dag geswem in die see en dan het ons na die tyd weer teruggestap, dan het ons weer die tuin gekry en oornag weer teruggery. Huis toe in Johannesburg, Germiston stasie. Ek klim ons daar af. Hoe slim was dit? Dis om die beste te maak van wat jy het. Dink jy dit was slim nie? Ek dink nou en maar eendag ek was baie klein en hulle sê as onthou Charlotte, julle het gesê as iets traumaties in jou lewe gebeur, kan jy dit baie langer onthou en ek kan onthou ek het oor die ons was op die pad, ek dink op die hoofpad en daar kom 'n korvet, 'n swart korvet aangery. En ek hardloop tot in die middel van die pad en ek skree, "Knight Rider!" Ek was seker nog nie op skool nie en ek kan onthou hoe 'n groot arm my gryp in my hand en my uit die pad uit pluk. Anderste was ek roadkill gewees. Maar ek bedoel, as jy dan uitgaan deur Knight Rider, is dit seker 'n manier om te gaan, nê? Dit was nie Knight Rider nie, was dit 'n swart korvet. Maar ek kan dit onthou hoe my dit het 'n indruk op my gemaak. Jy weet, partykeer moet die Here op 'n harde manier ingryp in my en jou lewe om ons tot ons sinne te gaan. Dit gebeur nie altyd so nie, maar soms gebeur dit. Wees op die uitkyk. Moenie dat 'n krisis in jou lewe ongesien verbygaan nie. Moenie dat 'n ding wat in jou lewe gebeur sommer net verbygaan nie. Laat dit jou na jou knieë toe dryf en vir die Here sê, Here, wat nou? Wat nou? Jy kan met baie wêreldse insig en wysheid kan jy besluite neem, maar dit gaan nie die Here se pad wees vir jou nie. Kom by die Here uit en vra vir die Here, Here, wat nou? Baie keer en dis nie net 'n bekering nie. Vir Paulus was dit 'n radikale bekering, maar baie keer het ek en jy so ingryp nodig later in ons lewe, nadat ons al lankal met die Here pad stap, wat ek net weer my eie kop begin volg het, wat ek op die verkeerde pad beland, 'n pad wat die Here nie vir ons bestem het nie, 'n pad wat my lewe en ander mense se lewens kan ruïneer. Dan gryp die Here in. En daarvoor moet ek en jy vir die Here dankie sê. Nou die grootste ingryping ooit is natuurlik wanneer ek en jy by die Here Jesus uitkom. En ek wil dalk net op hierdie punt sê, want ek dink ons het groot geword dat om op 'n Sondag kerk toe te gaan, daarom nie te lelik te praat nie, nie ander mense so goed te vat nie, nie vir die buurvrou te loer nie. Ons kom ons uit die 10 gebooie uit. Jy weet, jy moet nou net nie so bad wees soos die ander mense daar buite nie. Jy moet daarom 'n bietjie mooi goedjies doen en weet daarom vir die karwag 'n paar aan gee en dan gaan jy hemel toe gaan. Maar julle, dis nie die waarheid nie. Die waarheid is as ek nie 'n lewendige verhouding met die Vader het deur die Here Jesus nie, is ek verlore. En as jy vanoggend hier sit, ek kan nie genoeg doen om gered te word nie. Dis net die kruisdood, die versoendood van die Here Jesus wat my kan red. Nou ek kom vanoggend weer by jou pleit. As jy nog nie daai finale oorgawe gemaak het nie, dan sit 'n klop aan jou deur vanoggend om te sê, dis tyd om dit te doen. OK. So, die ingryp is nie waar dit eindig nie. Ons sê ons kyk vanoggend uit vir die werk van die Here in my lewe en jy weet waar jy is. Jy weet wat die Here besig is om te doen. En dalk is hierdie groot krisis hier in jou lewe. Laat toe dat die Here dit in jou lewe gebruik. Nou hoor jy nie elke krisis kom van die Here af nie. Hier sit 'n paar van ons, jy het seer gekry as gevolg van foute wat mense gemaak het. Dalk het ander mense seer gekry as gevolg van die foute wat jy gemaak het. Dalk het jy oordeelsfout gemaak. Ek en jy moenie die Here blameer daarvoor nie, maar die Here kan dit in my en jou lewe gebruik om hom nader te bring aan hom. En as dit die geval is, dan sê Romeine 8:28, alles werk ten goede mee vir die wat hom lief het. As jy vanoggend lief vir die Here, sê amen as jy lief is. Nou as jy amen nou gesê het, jy is regtig lief vir die Here, dan werk al daai goed, dit kan 'n ingryp wees, ook in jou lewe. So, wat die tweede ding waarna ek en jy moet uitkyk vir die Here se hand se werk, is die goddelike koneksies. Die Here gee vir ons goddelike koneksies wat hy ons mee seën en wat hy in ons lewe plaas. Ek gaan nou 'n bietjie daar uitbrei. Ons lees dat onthou Paulus het tot bekering gekom, né? Maar verbeel julleself, hier's 'n ou wat
Christene doodgemaak het. Ek wil dit klink erg, maar dis wat hy gedoen het. Probeer julle self hierdie ou wat Christene doodgemaak het en dit was in die koerant op die voorblad en die Christene het weggekry vir hom en volgend kom julle hier by die kerk of volgende week kom julle hier by kerk en hier staan hy in bak pannekoek. Wie van julle gaan 'n bietjie agterdogtig wees? Hierdie ou wag net tot ons in is. OK, dis wat gebeur het hier. So Saulus het na Jerusalem toe gegaan en het geprobeer om daar by die volgelinge van Jesus aan te sluit, maar almal was vir hom bang omdat hulle nie kon glo dat hy 'n volgeling van Jesus was nie. Probeer julle, die Paulus wat ek en jy ken wat die grootste deel van die Nuwe Testament geskryf het, hy kom by Christen en hulle sê, "Ai konna, ons vertrou jou nie, ons weet wie jy is. Jy kan maar in die hoekie gaan staan vir al wat ons omgee." En wanneer is agterdog? Jy weet, ek en jy ken almal daai ou wat regtig opgemors het, 'n skrimminkel. Nou kom hy skielik kerk toe. Hey, jy kan nie net sommer kerk toe kom nie. Jy moet daarom eers daar buite gaan regmaak en dan as ons jou weer vertrou kan jy terugkom. Dis basies wat hier gebeur het. Maar Barnabas en ons prys die Here vir 'n Barnabas. En jy kan die Here prys vir 'n Barnabas in jou lewe wat die Here oor jou pad stuur. Barnabas het hom egter oor Saul ontferm en hom na die apostels toe gebring. Hy het vir hulle vertel hoe Saulus op die pad die Here gesien het en dat die Here met hom gepraat het en hoe hy op Damaskus openlik in die naam van Jesus gepreek het. So hierdie ou het tot bekering gekom en hy dadelik begin preek en vir die mense gesê, "Hey, ek het Jesus gesien. Ek het Jesus." Kan jy daai oomblik indink, die ekstase en die kan jy dink net hoe lyk dit vir die wêreld? Hier sien die oue preek van Jesus en die Christenvolgelinge, hulle wil niks met hom te doen hê nie. Dis eintlik so ondenkbaar. Maar hier is die ding, hy het 'n radikale bekering gehad. En baie keer gryp die Here in. En die oomblik as jy dit kop en jy besef dit, dat jy getuienis, dat jy 'n storie om te vertel. En ek wil hê jy moet daai koneksie maak in jou hart en in jou brein om te sê, "Hey, my krisis moet ek na die Here toe vat." En as ek my krisis na die Here toe vat, dan word dit 'n boodskap. Dan word dit 'n getuienis. Wie van julle het so 'n getuienis? Wie van julle het so 'n getuienis dat die Here jou krisis 'n getuienis maak? Nou, ons het nou reeds mekaar gesê Paulus word verwerp en Barnabas ontferm hom oor Paulus en dit is 'n goddelike koneksie. Dis 'n goddelike koneksie. Die Here stuur iemand oor Paulus se pad. Die Here stuur iemand oor Paulus se pad. En ek en jy moet die vraag vra, wie is die mense wat die Here nou in my lewe geplaas het? Ek is altyd opgewonde wanneer daar nuwe mense by die kerk kom. Want dis koneksies. Die Here stuur mense. Hoekom stuur die Here hulle hiernatoe? As ek met 'n vreemde persoon kontak het, ek vra altyd die vraag en ek doen dit regtig. Ek weet as predikant ontmoet ek nie baie nuwe mense nie. En hoor jy as jy vir hulle sê jy's 'n predikant, dan raak dinge vinnig, jy weet, snaaks, hoor, regtig, baie snaaks. Maar as die Here iemand oor my pad stuur, dan is hierdie vroutjie wat my gebel het, sy wil 'n ding aan my verkoop en sy hou aan en sy bel my seker 3 of 4 keer. Nou moet ek eintlik vir hom probeer mooi sê, hoorie man, ek dink nie ek gaan jou produk vat nie. En toe besef ek maar ek moet getuig doen eraan. En toe sê my in die week wel, toe sê ek ook, kom ek praat 'n bietjie met jou oor die Here se goedheid. En weet jy, wie van julle sê ek is skaam, ek kan dit nie doen nie? Is ek die enigste hand wat op is, want ek is so. Ja, okay, dankie, ek is bly. Die res van julle het nie 'n verskoning nie. Ek en daai drie het 'n verskoning, okay? Die res van julle het nie 'n verskoning. Maar ek moet vir julle sê, dit kom nie maklik nie, want jy weet nou begin jy met hierdie persoon praat. Hoe bring jy Jesus in die gesprek in? Maar hier's die vraag wat ek en jy elke dag moet vra is, hierdie mense is nou op my pad gestuur. Hoekom? Hoekom? Die Here stuur koneksies oor jou pad. En dit gaan twee kante toe, want soms is iemand 'n koneksie in my lewe vorentoe. Soms is ek die koneksie vir daai persoon vorentoe. Vanoggend wil ek jou vra, wie's die Barnabas in jou lewe? Wie's die Silas in jou lewe? Maar ek wil dit omdraai ook. Vir wie is jy vanoggend 'n Barnabas? In wie se lewe moet jy aan inspraak. Sien, partykeer is ons so besig met ons eie agendas, ons kan hierdie nie raak sien nie. Ek kan nie die koneksies raak sien nie, want ek is eintlik hier besig. Die Here is daar besig, maar ek is hier besig op my eie pad en doen my eie dinge en ek mis heeltemal wat die Here wil doen. Ek moet my hart en my oë oopmaak vir die koneksies. Maak 'n bietjie 'n voorraadopname van wie is die mense wat die Here oor jou pad gestuur het. So, ek dink ons het hierdie duidelik gevra. Sele reg van nommer 3. So ons gesê die Here, wag, kom ons gaan eers aan. Kyk uit vir die Here se hand in jou lewe, kyk uit vir goddelike inspirasie. Nou, inspirasie, hierdie twee volgende woorde is dalk nie die regte woorde nie, maar ek gaan dit reg verduidelik. Maar ek wil nou nie hê jy moet mekaar raak met die woorde nie, want die woorde gaan nie heeltemal match met wat dit beteken nie, maar ek gaan my bes doen. Is julle reg? Gaan ons probeer. So, kyk uit vir goddelike inspirasie. Ons lees in Handelinge 16 vers 6 tot 7 dat dis nou ons is op 'n ander plek. Moenie nie mekaar raak nie. Ons is nie met Paulus se bekering nie. Dit was nou gewees. Ons is nou 'n hele tyd aan. Ons is besig met Paulus se tweede sendingreis. So as daar 'n tweede sendingreis was, beteken dit daar's 'n
Eerste sending. Ons is nie by die eerste een, ons is nou by die tweede een, nê? En hy sal halfpad met die sending en as julle gaan dit nou sien en ons lees, hulle het daarna deur die gebied van Frigië na en Galasië gereis, so hulle is besig om te reis en onder die Heilige Gees hulle verhinder het om die woord in die provinsie Asië te verkondig. So met ander woorde, iewers op 'n stadium het Paulus vir hom gesê, maar ek wil graag Asië toe gaan. Maar wat het die Heilige Gees gedoen? Die Heilige Gees het hom verhinder. Die Heilige Gees het hom verhinder. Weet jy hoe maklik kan jy dit mis in jou lewe, dat die Heilige Gees jou verhinder om iets te doen? Weet jy hoe maklik kan jy vorentoe stoom op 'n pad wat die Here jou nie wil hê nie, omdat ek en jy nie luister nie? Kyk wat gebeur. So dit was die eerste keer. Hy wou Asië toe gaan. Die Here het hom, die Heilige Gees het hom verhinder. Ons lees, toe hulle by die grens van Misië kom, het hulle na Bitinië toe probeer gaan, maar die Gees van Jesus het hulle dit nie toegelaat nie. Tweede keer. So Paulus gereis, hy het op 'n plek gekom en gesê, "Oké, ek wil Asië toe gaan." Die Heilige Gees het hom verhinder. Toe het hy verder gegaan, toe het hy by Misië gekom, toe het hy weer probeer gaan na Asië toe, toe die Here hom weer verhinder. Sien julle hoe werk hierdie goed? Nou kom ons som net gou op, want ek wil nie hê moet die ander wat hulle bou op mekaar. Kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Eerstens vir goddelike ingrype. Dis nie net met jou bekering nie. Dit kom deurgaans in ons lewe waar daar 'n dramatiese ding gebeur wat nie normaal voel nie of buite jou beheer voel of dit voel dit bou jou uit, jou wiele kom af of jy's geskok of wat ook al, dan vra jy, Here, wat dit verras nie die Here nie. Amen. Jou lewe verras nie. Jy dink jy het 'n krisis, jy's verras daarmee. Die Here is nie verras nie. Is jy nog hier? OK? So nommer 2 is 'n goddelike koneksie. As jy daar is, kyk om jou, wie die Here in jou lewe geplaas. Wie is die mense in my lewe? Wie is die Barnabas in my lewe? Wie is die ou wat my nou moet help om die volgende tree te neem saam met die Here Jesus? Wie is in my lewe geplaas? Wie is besig om deur 'n ingrypende verandering in sy lewe te gaan? Wie ek moet help, vir wie ek moet bid, wie se hand ek moet vat en sê, "Kom ons stap die pad saam met Jesus." Nommer 2 en dan nommer 3, wat wys die Here vir my in my lewe op hierdie oomblik? Wat werk die Gees in my hart om te doen? Is daar goed wat ek moet afleer en aanleer? Is daar 'n besluit wat ek moet neem, 'n groot keuse wat ek moet maak? Keer die Here my, moedig die Here, wat is besig om te gebeur? En dis die inspirasie gedeelte. En daarvoor moet my hart en my verstand in die woord van die Here wees. Dis so belangrik dat ek in die woord van die Here moet kom. Is dit 'n goeie tyd vir advertensiebreek? So op ons community groep is daar verse dag. Nee, as jy niks doen nie, begin daar, ok? 'n Verse dag. Gaan skakel daar in, ek dink daar is so 99 mense daarop. As jy daarop is, dan kry jy, ek gaan probeer, dis baie moeilik hoor. Ek het daarom nou 3 dae in 'n ry gekry. So maar in elk geval, verse dag, kom nie daar, daar gaan vir jou hoofstuk wees wat jy kan lees. Maar maak jou hart en jou verstand oor vir die Here. So, Paulus wil Asië toe gaan. Nou, as jy nou op my kaart kan sien, hy is op hierdie oomblik by Troas. Nou, hierdie kant toe is Asië. Nou, daar's Asië, dis die swakste kaart wat ek op Google kon kry vir jou. So, hier is hy nou. Hier's Troas, hy wil soontoe gaan om evangelie te verkondig en die Heilige Gees het hom 2 keer verhinder. Hy het getoer, hy het hier van Jerusalem af gekom Antiochia op hier by Efesium, want hy het laas die eerste sending reis het hy hier gemeentes geplant. Nou wil hy teruggaan, hy wil weer omgaan, maar die Here verhinder hom toe. En ek wil nou ietsie sê daaroor. Nou, daar's 'n gesegde wat sê oos-wes tuisbes. Dit het niks met die preek te doen nie, maar ek wil net ietsie in jou verstand los wat jy kan onthou. Partykeer is jy besig om oos te gaan in jou lewe en die Here sê nee. En dan moet ek en jy volwasse genoeg wees om te sê Here, as u antwoord nee is, dan is my antwoord ook nee. Wat het Kenneth het gepreek oor Rut? Onthou julle Rut se woorde? Aan Naomi? Here, waar u gaan? Maar waar u gaan, sal ek gaan. U God sal my God wees. Waar u sterf, sal ek sterf. U volk sal my volk wees. Dit moet my woorde wees vir die Here om te sê, Here, waar u wys, daar sal ek gaan. As u nee sê, is dit nee. As u sê oos, is dit oos. As u sê dit wes, is dit wes. As u my verhinder, dan is dit okay. Nou kom ek vra gou hierdie vraag. Wat is die Here vir jou vandag wys? Jy moet 'n rigting verandering ondergaan. Wat as daai plan wat jy nou besig is, waarmee jy nou al jare dalk besig is om te sê, dis my lewensplan. Dis waarna ek op pad is. Voorwaarts mars. En die Here sê nee. En jy sê elke blokkie. Wie van julle is beplanners? Kom maar, ek wil net sê wie van julle is beplanners? Jy het jou hele toekoms klaar uitbeplan. Julle, ek het klaar planne vir tot 65 as die Here my spaar. Ek het klaar, ek is 'n beplanner, ek sit dit uit. OK, 'n paar van julle is nie so nie. Julle sal sê, "Hoorie, kom ons kan dit net deur môre kom." en dis ook
En nou verander die Here die plan. Is jy okay? Is jy okay daarmee as die Here vir jou sê dis nie die plan nie? Het die Here vir Moses die hele plan stap vir stap gegee? By Mara gaan julle bitter water kry en dan sal ons die water regmaak, toe? Het die Here vir Moses sê of moes hy daar kom? Het die Here vir Moses toe uit die 10 plaas doen vir hom gesê, hoor jy, jy gaan toe by die Rietsee kom, maar die Rietsee gaan toe wees. En dan sal ek vir jou oopmaak. Het die Here dit vir hom gesê? Moenie verwag dat die Here vir jou die detail gaan gee nie. Hy wil hê jou oë moet nie op die plan wees nie, maar op hom. Jou oë moet op die Here Jesus wees. Nou ja. Wees daarom sensitief vir die werking van die Heilige Gees. Een van ons verse dag, daar is weer 'n advertensiebreek. Jeremia 33 vers 3 was vroeër: "Roep my aan," sê die Here, "ek sal vir jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie geweet het nie." Vertrou die Here in jou lewe. Soek na die Here se weg in jou lewe. Weereens, my lewe moet deurweek wees met sy woord. OK. Dit bring ons by die laaste ene. Is jy reg vir nog ene? So kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Kyk uit vir goddelike, weer eens, dis nie die regte woord nie, maar kon nie die beste woord kry nie. Kyk in jou lewe vir ompaaie. Kyk in die waar die Here jou op 'n nuwe pad sit. En ons het nou die grond voorberei dat die Here vir jou sê nee, jy gaan nie daai pad vat nie. Ons gaan nou praat oor wat se pad dan. In Handelinge 16 vers 8 tot 9, onthou nou, ons is by die tweede sendingreis. Die Here het vir Paulus gesê nee. Jy kan nie Asië toe gaan nie. Hy het 'n tweede keer probeer, die Here het vir hom gesê: "Julle moet dit met oortuiging sê." Die Here het vir hom gesê: "Nee." Nou hier gebeur 'n ander ding nou. Hulle het toe deur Missie gereis. Ek dink is reg gesê en na Troas toe gegaan en daar het Paulus in die nag 'n gesig 'n Makedoniese man gesien wat by hom staan en vir hom smeek: "Kom oor na Makedonië toe en help ons." So, okay, net gou eers opsom tot waar ons was, want ek wil hê jy moet die ritme sien hierso. So, die Here doen 'n goddelike ingryp in Paulus se lewe. Hy gee vir hom 'n goddelike koneksie, hy gee vir hom 'n Barnabas. Hy gee vir hom 'n inspirasie in sy hart om te sê, hy werk met hom. Die Heilige Gees verhinder hom. Vir dit moet hy sensitief wees. Die Here wys hom 'n pad en dan wys die Here vir hom op 'n nuwe pad waar hy moet gaan. Nou, is dit verkeerd om 'n begeerte te hê om die evangelie in Asië te verkondig? Is dit verkeerd? Nee. Ons wil mos die evangelie oor. So dis nie verkeerd nie, julle stem saam, nê? Maar dit hang af. Dit hang af. As die Here vir jou klaar nee gesê het, is dit dan verkeerd? As die Here klaar vir jou gewys het wat hy van jou wil hê. So met ander woorde, dalk is die ding wat jy in jou lewe wil doen, nie verkeerd. Dis nie sonde om dit te doen nie. Maar die feit dat die Here klaar vir jou nee gesê het, nou word dit sonde want jy rebelleer teen die Here. Die ding is nie die sonde nie, die ongehoorsaamheid is nou die sonde. Nou kyk. Jona, en asseblief moenie die mekaar raak nie. Jona was nie deel van Paulus se tweede sendingreis nie. Moenie nou die mekaar raak nie. Hou kop. Jona is in die Ou Testament. Jona is die ou wat in die vis se maag was. Onthou julle. So hier's die ding, die Here kom na Moses, nou sê ek by Moses. Jona toe en hy sê vir Jona: "Jona, ek wil hê jy moet na Ninive toe gaan want ek wil die mense red." Wat sê Jona vir homself? "Ek wil nie hulle moet gered word nie, so as ek nie gaan nie, dan gaan die Here hulle straf." So wat doen hy? Klim op 'n boot en hy gaan na Tarsis toe. OK? Is dit verkeerd? Oké, okay, so as die Here vir my klaar iets gewys het en ek doen dit nie, dan is dit sonde. So wanneer ek iets weet, dan is ek verantwoordelik daarvoor. Wanneer die Here vir my gewys het, dan is ek verantwoordelik daarvoor en dan moet ek besef soms herposisioneer die Here my. Julle weet dit nie. Julle weet Chris van Skalkwyk het ingenieurswese geswaai. Weet julle dit? Bedryfsingenieurswese. Hoor jy julle, ek wil net vir julle sê, ons stel nie hier jy personeel aan by die kerk nie, hoor. Top notch. Ek bedoel, ons kry vir Kenneth een van die daas. Top notch, die beste wat ons kan kry. Kenny, hè? en in sy eerste jaar voel hy die Here roep hom teologie te swaar. Hy kom praat met my. Ek sê vir hom: "Nee, maak jy jou swattings klaar." Ek het sê Paul baie geld gekos, maar hy het nog nie vir my rekening gestuur nie, so ek bly. Petrus sit vandag hier. So punt wat ek wil maak is soms wys die Here vir jou iets om jou te herposisioneer. Nou jy het wyse mense om jou nodig en ek glo ook die Here het met Christus daai pad gestap dat hy dit moes klaarmaak, dat hy sy graad moes klaarmaak en ek het al met hom gepraat, van gesê: "Hoorie, hoe voel jy daar?" Nee, sê die Here het daai pad met hom gestap. En nou is hy op hierdie span, die Here het hom geherposisioneer en dalk is die Here besig om jou te herposisioneer. Moenie teen die prikkels skop nie.
Vertrou die Here. Vertrou die Here. Weet julle, daar was 'n man met die naam Filippus. Ons is nou nie in die Ou Testament, ons is nou weer terug in Handelinge, in Handelinge 8. En hy's besig om die evangelie te verkondig in Galasië en mense kom tot bekering en hy dryf duiwels uit en hy maak mense gesond. Dink julle dis wonderlike gebeurtenisse? Verbeel jouself, mense kom tot bekering, dis herlewing. En wat doen die Here? Die Here sê vir hom in Handelinge 8: "Ek wil hê jy moet skuif. Ek wil jou vat na 'n stil en eensame pad, want ek wil hê jy moet een man gaan ontmoet, 'n Ethiopier. Ek wil hê jy moet hom vertel van Jesus." En soms herposisioneer die Here. Jy dink jy's presies waar die Here wil hê. Here, my kan maar nie skuif nie, moet iemand anders stuur. Hier's bekeringe, hier's duiwels wat weggedryf word, hier is mense wat gesond maak. Here, jy kan regtig iemand anders skryf vir daai. Daai's een, hier's 'n klomp. Dis maar so ons dink baie keer. Hy gaan en die Here red 'n Ethiopier en die evangelie gaan Ethiopië toe. En dis hoekom ek en jy moet gehoorsaam wees aan die werking van die Gees in ons lewe. Maar weer eens, my lewe moet deurweek wees met die woord, deurweek wees met gebed. Ek ken nie die toekoms nie, maar God ken die toekoms. En dis wat ek in jou gedagte moet hou. As die Here my herposisioneer, is dit omdat hy my op sy plan wil hê. Hy wil my op sy agenda hê en dan moet ek nie teen hom opstaan nie. OK? Waarom? Waarom sal die Here my herposisioneer? Want dit gaan oor sy koninkryk. En vriende, ek wil net weer terugkom. Weet, ons het nou al hierdie goed vanoggend gesê. En die vraag wat ek myself moet afvra, aan wie se koninkryk is ek besig om te bou? Is ek besig om my eie koninkryk te bou? Of is ek besig om God te help om Jesus bekend te maak en in sy koninkryk te bou? En dis eintlik waarop neerkom. Ek en jy moet Jesus volg. Dis wat die Here in ons lewe wil doen. Amen. Ken of jy kan vorentoe kom. Hier is die woord wat ek wil hê jy moet my huis toe gaan. Die Here kan oneindig meer doen as wat jy kan bid of dink. Sê dit gou saam met my: oneindig meer. Die Here kan oneindig meer, maar daar moet 'n paar goed in my lewe gebeur. Ek moet 'n finale oorgawe maak. En dalk is daar 'n krisis in jou lewe aan die gang. Hoor, jou krisis is nie die grootste krisis nie. Jou krisis is nie die grootste krisis. Ek weet dis jou krisis, is vir jou groot. Maar kom na die Here toe en vra vir die Here: "Here, wat wil jy moet ek met hierdie krisis doen?" Maak dit 'n gebedsaak. Vra vir die Here, smeek by die Here en vra vir hom rigting en wysheid. Maak jou hart en jou verstand oop dat die Gees vir jou wys wat die pad vorentoe is. Vertrou die Here dat hy deur sy Gees in jou lewe gaan werk om vir jou 'n nuwe pad te wys. En dan moet ek en jy dit doen. Amen. Vader, dankie dat ons weet U kan oneindig meer doen in ons lewens as wat ons dink of bid. En Here, soos Filippense 1:6 sê, het 'n goeie werk in ons begin. En die roep en die trek aan ons nog steeds. Elke dag kom werk hier die Heilige Gees om ons meer en meer te maak soos die Here Jesus. Here, U weet waar elkeen van ons is. U weet daar's dalk 'n paar van ons wat 'n paar skuwe moet maak omdat U dalk besig is om ons te herposisioneer. Kom gee vir ons wysheid deur die Heilige Gees. Kom wys vir ons, Here, dat ons sal verstaan waar vanoggend se woord van toepassing is in ons lewens, dat ons dit kan toepas. Ek wil 'n kans gee vir gebed en dalk is dit vanoggend jy en jy beleef 'n krisis daar waar jy is. En ek wil spesifiek vir jou ook bid. En as jy 'n hand opsteek, dan is dit net 'n kwessie vir jou wat sê: "Here, hier is ek. Hier is ek. Ek neem 'n stap van geloof en ek sê: Here, dit is ek." Daai is jy wil hê ek moet vanoggend vir jou bid. Steek jou hand op want ek wil spesifiek vir jou 'n gebed doen. Dankie vir daai hande. Dankie vir daai hande. Ek sien eintlik heelwat hande. Wow, dis vir my mooi. Dankie vir daai hande. Ek wil spesifiek vir julle bid. Is daar nog iemand wat 'n hand wou opsteek? Kom ek bid vir julle, Here. Hier die hande gesien wat vanoggend opgegaan het. Dis ook 'n hand wat sê: "Hier is ek, Here. Ek weet U is besig. Ek gee erkenning daaraan dat U in my lewe besig is om te werk. Maar kom help vir my dat ek presies sal weet wat U wil hê ek moet doen. Here, dis okay as ek nie die toekoms weet nie. Here, dis okay as ek nou deur 'n krisis gaan as ek kan weet ek is waar U my nou wil hê. Ag, kom seën vir ons op hierdie pad. Ons bid dit in Jesus naam." En die kinders van die Here sê: "Amen."